Goeiedag allemaal. In die wereld om ons kry ons nie altyd die regte voorbeelde van hoe huwelike moet lyk nie. Petrus leer sy lesers dat alles in die lewe wat jy doen, moet 'n weerspieëling wees daarvan dat jy met God een is, dat Christus jou nuut gemaak is. Hy sê al word jy vervolg, al het jy 'n onregverdige eienaar wat jou as slaaf eintlik indoen, moet jy in alles 'n weerspieëling daarvan wys en gee dat jy met ons Here Jesus een is. En so ook in ons huwelike sê hy. In sy eerste brief hoofstuk 3 vers 1 tot 7 skryf Petrus hieroor. Hy skryf vir die vrouens. Hy sê vrouens, julle moet aan julle mans onderdanig wees. As daar van julle is met mans wat nie die woord van God glo nie en die man sien hoe God vreesend julle is en hoe voorbeeldig julle gedra, sal hulle vir Christus gewen kan word deur die gedrag van hulle vrouens. Dit sal nie eens vir julle nodig wees om 'n woord te sê nie. En dan gaan hy voort dan verduidelik wat hy eintlik bedoel. Hy sê julle skoonheid moenie bestaan in uiterlike dinge soos haarkapsels, juwele en sierlike klere nie. Nee, julle skoonheid moet die van die innerlike mens wees, blywende beskeidenheid en kalmte van gees. Dit het by God groot waarde. En dan noem hy 'n voorbeeld. In die ou dae, die gelowige vrouens wat op God gehoop het, hulle ook so versier. Hulle was aan hulle mans onderdanig. Sara byvoorbeeld was aan Abraham gehoorsaam, net met eerbied na hom verwys. As julle doen wat goed is en julle nie deur dreigemente laat afskrik nie, is julle haar dogters. Sara is 'n voorbeeld sê. Sara was 'n pragtige vrou, so pragtig dat ons lees dat Abraham haar eintlik voorstel aan die farao as sy suster. Want hy is bang dat die farao iets met haar wil doen, dat hy haar van hom af wil wegvat, want sy was baie mooi. Dit is bekend dat sy mooi was en tog sê Petrus, haar skoonheid het daarin gelê dat sy innerlik mooi was en dit was baie belangriker as om uiterlik mooi te wees. Sy het blywende beskeidenheid en kalmte van gees gehad. Sy het op die regte manier teenoor haar man opgetree in die huwelik, soos wat die Here dit wil hê. Dit is wat vir die Here belangrik is, sê hy. Dit is wat met mense binneste gebeur as jy aan Christus gehoorsaam is, as jy met Christus een is. En nou plaas hy klem daarop dat vrouens aan hulle mans moet onderdanig wees. In die wêreld van daardie tyd was mans en vrouens definitief nie gelyk nie, ook nie in die huwelik nie. Vrouens is as minderwaardig beskou, ook in die huwelik het die mans hulle eintlik as besittings behandel. Daar was nie baie sprake van werklike liefde in die huwelik soos die Here dit wil hê nie. Mans het hulle vrouens onderdruk. Nou leer die Here ons, mans en vrouens is gelyk in die huwelik. Ons lees dit ook by Paulus, nie, as hy vir die Efesiërs in sy brief skryf, wees aan mekaar onderdanig, en dan sê hy hoe die verhouding tussen mans en vrouens moet wees, en hy stel dit baie duidelik, daar's van al twee kante af bepaalde dinge wat mans en vrouens moet doen, om mekaar te eer, te respekteer, lief te hê. Petrus sê dieselfde. Hy sê, julle het nie nou soveel vryheid as gelowiges, as christene, dat julle maar net kan maak wat julle wil in julle huwelik nie. Nee, sê hy. Julle moet so Sara wees. Julle moet verstaan dat daar bepaalde strukture is wat die Here daar stel. Julle moet verstaan dat die huwelik wat sinvol is, wat werk, wat effektief is, is 'n huwelik waar die vrou haar man eer, waar sy met eerbied na hom verwys. Paulus skryf vir die Korint, vir die Efesiërs, julle moet julle mans respekteer. Met hierdie voorbeeld, veral as jy 'n ongelowige man het, want dis wat dikwels daar gebeur het, dat die vrouens eerste tot geloof gekom het, die mans eers later of dalk nooit nie. Met hierdie voorbeeld, deur julle mans te respekteer en te eer en hulle as die geestelike hoof van die huis te ag, so sê Petrus, gaan julle julle huwelike laat groei tot iets wat vir die Here goed en reg is. Net so sê hy, die laaste vers, vir die mans. Mans, julle moet verstandig met julle vroue saamleef. Met ander woorde, dink daaroor. Vra julle af, wat wil die Here hê met julle doen? Bewys eer aan hulle, julle vrouens, as die swakker geslag, wat saam met julle deel in die lewe as genadegawe. Dan sal julle kan bid, sonder dat iets julle hinder.
As mens nie kan bid nie, beteken dit daar is 'n struikelblok tussen jou en die Here. As julle as mans nie kan bid nie, sê Petrus, beteken dit daar is iets in julle huwelike wat 'n struikelblok bring tussen julle en God. Dan is julle huwelike nie soos wat die Here dit wil hê nie. Julle tree nie op soos die Here dit wil hê nie. Nee, wees verstandig. Bewys eer aan jou vrou. Bewys aan die een wat vir jou swakker lyk. Bewys aan haar eer. Kom van al twee kante af, mans en vrouwens, kom na mekaar toe, kom vind mekaar hier in die middel, bou een eenheid, bou een huwelik, wat vir die Here goed en reg is. En dit is wat gelowiges doen, wat in die Here glo, en wat iets anders in hierdie wêreld wil weerspieël, as die sondige en die stikkende, wat ons in hierdie wêreld ken. Hemelse Vader, ons weet dat ons so dikwels net op onsself fokus. So dikwels ook in ons huwelike of in ander verhoudings wil ons die belangrikste wees, elkeen van ons. Ons wil ons eie eer voorop stel. Ons wil ons eie voorkeure laat geld. Ons wil self besluit, ons wil dit doen wat vir ons goed en reg lyk. En so dikwels vergeet ons van die liefde wat u ons leer, van die eer en die respek wat u ons leer, nie net vir u nie, maar ook vir mekaar. Help ons dat ook in ons huwelike, in ons liefdesverhoudings, tussen man en vrou, dat ons dit sal weerspieël, wat u in ons werk. Die huwelik wat mooi is, die huwelik wat so werk soos wat u dit ontwerp het, die huwelik waar daar wederzijdse respek is, wederzijdse dra van mekaar, wederzijdse eerste stel van mekaar. Gee dat ons mekaar sal ag, gee dat ons huwelike dit sal wys, wat u afbeeld wanneer u praat van u self as die bruidegom en u kerk as die bruid. Dankie Here vir verlossing, vir vryheid, vir nuut wees, dat ons juis omdat ons nuut is, ook in hierdie wêreld dit kan uitdra, dat ons huwelike kan sing van u wat ons lief het, wat ons anders maak, wat ons uitgekies het, om lig te wees in hierdie wêreld, om hoop en nuwe perspektief en nuwe lewe te bring. Dankie dat ons hiervoor kan bid, in die naam van ons Here, Jesus Christus. Amen. Heerlike dag vir elkeen verder.